Jou daaglikse CLF inspirasie. Salomo. Hou jou aan wat die Here jou God voorskryf en lewe daarvolgens. Ons lees dit in 1 Konings 2 vers 3. Toe Dawid oud geword het en naby sy einde was, het hy besluit dat sy seun Salomo die volgende koning moes word. Dawid het vir Salomo laat kom en hom beveel om God te gehoorsaam. Dan sal hy voorspoedig wees in alles wat hy doen. Wat 'n mooi boodskap is dit nie? Dis sekerlik die belangrikste ding wat 'n pa vir sy seun kon sê voor hy sterf. Ons ken die geskiedenis van Salomo. Hy was 'n baie wyse man. Hy was baie voorspoedig. Die Here was goed vir hom omdat hy gehoorsaam was. Ons gee ook baie keer vir ons kinders raad. As ons hulle so 'n boodskap gee soos Dawid aan Salomo gegee het, dan gee ons vir ons kinders iets kosbaars. Dan ontvang hulle deur ons die Here se seën. Kom ons bid saam. Here, gee my die wysheid om ook vir my kinders te lei om U te gehoorsaam. Amen.